Wat 'n wonderlike oggend weer om vir jou te bemoedig, my broer, my suster, deur die genade van ons Here Jesus. Hy wat ons liefhet, hy wat ons genade gee, hy wat barmhartig is, hy wat groot is en hy wat ons toevlug is. En daarom wil ek jou aanmoedig vanoggend om die goedheid, die genade, die liefde, die barmhartigheid, alles van die Here raak te sien. Jy weet, baie van ons gaan deur beproewings, deur omstandighede. Baie van ons gaan deur storms. Maar baie van ons gaan deur orkane ook. Maar ons almal gaan deur die bloed. Want ons almal moet gewas wees. Kom ons hou vas aan die Here. Kom ons hou vas aan ons koning. Die woord wat mens geword het, die woord wat vir ons gekruisig het, die woord wat vir my sondes op hom geneem, die woord wat gesterf het, ook opgestaan het en ook opgevaar het. En jy weet, een van die dae is dit nou weer hemelvaart. Ja, dit was die dag toe Jesus in die hemel in opgeneem is, sodat ek en jy die belofte kan ontvang van God. Kom ons onthou dat hy die lewendige Jesus Christus. Kom ons hou dat hy die krag, die alle krag het, alle mag het, alle heerlikheid besit. En vanoggend kom ons word nie rondgeslinger omdat ons nie kan glo nie. Kom ons glo in die Here. Kom ons hou vas aan ons geloof. Kom ons vertrou in die Here God Almagtig, want hy is daar vir my en vir jou. Jy weet, nou toe ek hier sal lees in Psalm 107 vers 6. Kom ek lees hom gou vir jou. Hy sê, dis in die tyd van Moses hulle toe hulle in die woestyn was, sê die woord, toe het hulle die Here aangeroep. Kom ons stop net daar. Toe het hulle die Here aangeroep. Toe het hulle die Here aangeroep. Kom ons roep die Here aan in ons omstandighede, in ons besluit. Kom ons roep die Here aan in ons dag se wandel. Kom ons roep die Here aan in ons skole, in ons woongebiede. Kom ons roep die Here aan sodat hy deel kan wees in ons lewe, van ons lewe, vir ons lewe. En jy weet, die woord gaan verder, hy sê, in hulle benoudheid, selfs toe hulle benoud was, dat daar nie kos was nie, uit hulle angste het hy hulle gered. En die Here is die een wat my en jou red. Die Here is die een wat die toevlug is. Die Here is die een wat die antwoord. Die Here is die een wat die oplossing het. Die Here is die een wat die voorsiening. Die Here is die een waar jou hart is. Dit is waar jou skat is. En daarom wil ek vir jou sê, kom ons dien die Here saam aan. Laat staan jou dikbekheid, laat staan jou eie wys, jou slimheid. Weet jy wat? Jou slimheid maak jou stupid. Wees net nederig voor die Here. Dien die Here met 'n opregte hart. Jy het nie steps nodig om te volg nie. Dien net die Here uit jou hart uit. Vertrou die Here en weet hy is daar. Glo in die Here. En jy weet, ek het Sondag gepreek daaroor. As jy nie kan in God glo nie, en jy is ook soos hier mense wat net woord op Facebook en WhatsApp sit, en jy kan nie in God glo nie. Wat leer jy die mense? Want jy self kan nie in God vertrou nie. Nou gaan almal vir my sê, ja, maar ek vertrou die Here. Okay. Kom ons begin by jou tiendes. Jy vertrou nie eers die Here in jou tiendes nie. So hoe kan jy ander wil vertel? En mense, ek wil vir julle aanmoedig, en dit is 'n woord om op te staan. Ons moet kan vertrou op die Here. Wanneer ons gee, moet ons vertrou die Here gaan vir ons deurkom. Die Here is daar. Die Here is saam met ons. Ons het vrymoedigheid. Ons het versekering. Ons gebede word verhoor. Want as jy nie God roof nie, want die 1 Korintiërs 6 vers 10 sê ook vir jou, egbreker, dronkaard, 'n hoereder, 'n dief en 'n rower sal die koninkryk van God nie sien nie. En kwaadsprekers en dommemiete. Dit is nou hierdie Homoseksuals en daai goed. Hulle gaan die koninkryk van God misloop. Ek is nie hulle judge nie, die woord sê so. Maar die ding is, as ons nie God vertrou nie, hoe kan ons van hom praat? Hoe kan ons van ander leer? Kom ons vertrou die Here. Jy weet, elke keer wat ek vir die Here nog my tiende gegee het, nê. Kom ek vertel net vir jou. Het hy my seën hy my. En elke keer wat hy my seën, dan gee ek weer vir hom. En weet jy wat? It never stops. Ek is afhanklik van God en nie van die mens nie. Ek het my vertroue in 'n lewendige God. Hier is ek, 17 jaar, oor die 17 jaar al, sonder 'n paycheck. Daar is nie inkomste nie. Net God alleen voorsien my elke maand. En weet jy wat? Hy het my nog nooit bed toe gestuur sonder kos nie. Maar waar jou hart is, is waar jou skat is. Kom ons sluit die oë. Here Abba Vader, ons sê vanoggend dankie, Here. Dankie vir u goedheid, die guns, die genade. Dankie, Here, dat ons deur u seun Jesus Christus na u toe kan kom. Dankie, Here, dat ons weet Jesus is die antwoord. En Here, dankie dat Jesus die lewendige Jesus Christus is, wat uit die dood het opgestaan het, opgevaar het na u toe. Here Vader, dankie dat ons kan deel hê aan Jesus. Dankie dat ons kan deel hê aan sy koms, maar dat ons ook kan deel hê aan die Heilige Gees wat vir ons gegee word, Here. Here Vader, dankie vanoggend dat ek my broers en susters kan bemoedig en vir hulle te sê, laat staan julle in ons en dien die Here met 'n opregte hart. O Here Vader, daarom bid ek vanoggend, Here, hoor net ons smeking van ons gebede, hoor net, Here, hoor net ons harte, Here, hoor net ons noodkreet, Here, want U woord sê, Here, selfs in die woestyn het U hulle gered en gehelp in die magtige naam van Jesus. En Here Vader, ek loof en ek prys U. Ek eer en verheerlik U naam. Here, want U is die Here God. U is die ewige Vader. U is die alleen heersende. Here, en ons vra U, Here, om saam met Israel te wees. Behoed en bewaar hulle, beskerm hulle, Here. Here, voorsien aan hulle, Here. Elke man, elke vrou, elke kind daar, Here. Here, en gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis. En Here, ons vra ook, Here, red Suid-Afrika, Here. Red ons van ons eie van ons wandeling, Here, waar ons hier elke dag terg met sonde. Here, moedswillige sondes, Here. Here, vergewe ons hardkoppigheid, hardnekkigheid, eie wysheid, slimheid, Here. Vergewe ons mense, Here, ons sondes in Jesus naam. Jesus Christus van Nasaret, asseblief, Here. Dit vra ons in Jesus naam. Tot eer van God, Abba Vader, die God van Abraham, Isak en Jakob, Jehovah Heer, Yahweh, ons Vader, die Almagtige. Ja, Here. Deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Mense, 'n geseënde, mooi, wonderlike dag vir julle. Weet, vandag gaan 'n goeie dag wees. Onthou, vanaand as dit kom saam wanneer ons bid vir siek mense. So wees geseënd, wees gegroet. Shalom julle. Ja, ek gaan sê goodbye. Shalom.